Eendag in 'n klein dorpie bly daar 'n wyse ou man. Almal het hom bewonder vir sy stille wysheid en insig in die lewe. Twee ondeugende seentjies besluit eendag om die oom te ontbloot deur hom 'n strikvraag te vra. Ek gaan 'n voeltjie vang, agter my rug hou en dan vir die oom vra of die voeltjie lewendig of dood is. As hy sê hy lewe, dan druk ek eenvoudig die voeltjie dood. En as hy sê hy's dood, dan laat ek hom vlieg. Die slim oom kan dan mos onmoontlik reg wees. Volberwade klop die twee seuns aan die deur en sê vir die ou man dat een van hulle 'n voeltjie in sy hand agter sy rug het en dat die ou man moet sê of die voeltjie lewend of dood is. Jy's mos slim oom, gee vir ons die antwoord. Dis toe wat die ou man met deernis na hulle kyk en antwoord: My seun, dis in jou hande. Daar's baie dinge in ons lewens wat buite ons beheer gebeur. Dinge wat ons nie kan verander nie, maar waaroor ons wel kan bid. Here, gee asseblief van my die wysheid en genade om dit te hanteer. Maar dan is daar ook soveel dinge in ons lewens waaroor ons wel beheer het. Ja, ons kan kies hoe ons wil leef, wat ons wil eet, waarmee ons onsself besig wil hou, hoe ons teenoor ander mense wil optree, of ons 'n uitdaging wil oorkom of net wil gaan lê, of ons wil vergewe of kwaad bly, of ons wil aanbeweeg na 'n terugslag of teleurstelling of mislukking, en of ons maar in sak en as wil bly sit, of ons bedagsaam en onselfsugtig wil leef, en of ons maar net altyd ingestel is op ons eie belang. Vandag wil ek jou aanmoedig om, waar jy die keuse het, reg te kies. Ons lees in Deuteronomium 30 vers 11 tot 13. Ag, mag julle tog die lewe kies. Dan wag daar 'n wonderlike toekoms vir julle en julle kleinkinders. Kies tog vandag om die Here jou God lief te hê en net vir hom te leef. Maak hom die middelpunt van jou lewe. Laat hy die rede wees hoekom jy lewe. Dan sal jy. Mag jy vandag, elke dag, die genade ontvang om te aanvaar wat jy nie kan verander nie, maar om wanneer dit wel in jou hande is, die lewe te kies. 'n Vol lewe in God se genadehand. Kom ons bid. Here, U weet om reg te kies is regtig nie altyd maklik nie. Help my asseblief, want ek wil die lewe in oorvloed saam met U leef. Amen.